omschijn mijn ziel, het is geen rots, hier op hier, waar waters van leven uitvloeien. Hij omschijn mijn ziel, en die schuur van die rots laat staan en een verdorstig land. En daar in zijn liefde, daar schijn ik zo diep oorskadi, hier zijn liefde hand. Oorskadi, hier zijn liefde hand. Een wonderbare heiland is Jezus mijn Heer. Hij neemt al mijn lasten van mij af. Hij houdt mij zo vast, ik verlaat hem nooit meer. Hij geeft mij zijn kracht elke dag. Hij omschijnt mijn ziel, en die schuur van die rots laat staan en een verdorstig land. En daar in zijn liefde, daar schuil ik zo diep oorskadi, hier zijn liefde hand. Oorskadi, hier zijn liefde hand. Onschatbare ziel wordt op mij gestort, zij hemelse volheid van mij. Ik zing zo van vreugde, o Heere, zij God, verzoenen en verlossen, zoals Hij. Hij omschijnt mijn ziel, en die schuur van die rots laat staan en een verdorstig land. En daar in zijn liefde, daar schuil ik zo diep oorskadi,
land, hy is die skuilplek in die tyd van die storm. Ja, Jesus is die rots in die dorstig land, in die dorstig land, in die dorstig land. Ja, Jesus is die rots in die dorstig land, hy is die skuilplek, tyd van storm. Ja, Jesus is die rots. Oh, halleluja, in die dorstig land, dorstig land. Ja, Jesus is die rots, die dorstig land, die skuilplek in die tyd van storm. Ja, Jesus is die rots in die dorstig land, in die dorstig land, in die dorstig land. Ja, Jesus is die rots in die dorstig, die skuilplek in die tyd van storm. Ja, Jesus is die rots in die dorstig land, dorstig land, in die dorstig land. Jesus is die rots in die dorstig land, hy is die skuilplek in die tyd van storm. Halleluja, halleluja, prys die naam van die Here. Dankie Here Jesus, ons prys U. Halleluja. Onze Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, dat U wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. Baie, baie dankie dat ons in hierdie dag weet, U wat U seun gegee het, dat U laat weet het, so lief het God die wêreld gehad, en dat het is nie U wil dat een verlore moet gaan nie, Vader. Daarom het die seun gekom, sodat ons as mens toegang tot U kan verkry deur U seun. Nadat ons met God versoen is, deur die bloed van die kruis. Dankie vir die versoening. Dankie Here Jesus dat ons deur U kan gaan. Dankie o Gees van God. Die Heer wie ons kan roep, Abba Vader, wat ons leer en lei in die hele waarheid, sodat ons tot die volle kennis van God kan kom. Dankie dat U ons dan in hierdie dag weer so saam seën. Ons wil U eer vir U onfeilbare woord, Here, want die woord is 'n rykdom van skatte. Halleluja. En Here, ons sal nooit dit uitgedelf kry nie. Want U woord is nie aan tyd gekoppel nie. U is van ewigheid tot in ewigheid. En daarom wil ons U loof dat ons te doen het met die onfeilbare woord van God wat nie verby kan gaan nie. Leer ons en lei ons deur die Heilige Gees in die hele waarheid. Dankie dat ons in hierdie dag kan vra dat U waarlik ook terwyl ons na die woord van die Here gaan luister, elke oor sal kan hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Here, dankie dat ons ore kan hoor, dat U het gesê ons moet die siekes gesond maak. En daarom kom ons in die naam van Jesus en ons bid vir almal wat siek is. Dat U die bande breek, dat U die krankheid wegneem, dat U goddelike genesing sal gee. Ons roep na die Here, omdat U ons enigste weg is, ons enigste uitkoms, en dat U die antwoorder is. Dankie vir genesing vir elkeen in Jesus naam. So wil ons dan ook saam bid, Here, vir al die gebedsversoeke. Ons is so dankbaar teenoor die Here, dat U ook dit in hierdie evangelie ingebring het, om vir mekaar te bid. Hulle wat gebedsversoeke het, ons dra hulle op in die genade troon, want ons weet U alleen is die een wat ook daar kan help, uitkomste gee. Versterk elkeen in Jesus naam,
Here, sodat dit wat U waarlik vir ons as mens bedoel het, dat dit net so sal uitkom. Baie dankie, Here, dat ons dan in hierdie oomblik ook kan vra, dat terwyl ons so na die woord gaan luister, dat elke oor bestryk sou wees met die bloed, en laat ons sal waak en bid om nie in versoeking te kom nie, maar laat ons dan bly by die volheid van elke saak. In Jesus se naam en ons prys U, halleluja, dat U ons in al hierdie sake hoor. Dankie. Amen en amen. Prys die Here, ons is dankbaar om in hierdie dag weer so saam te wees, en ons groet U almal in die mooi naam van ons Here Jesus Christus. Ek is Pastor Flippie Gerber, my telefoonnommer is 082-874-1705. Halleluja. Dank die Here in hierdie dag vir sy woord. Ek wil net graag iets hier noem wat vir my baie belangrik is, omdat daar op Facebook baie keer 'n gesprek na vore kom oor 'n sekere iets wat in die woord geskrywe staan, en dan sien ons die verskillende ek wil amper sê uitlegte van die woord wat na vore kom, en dis normaal, maar ek wil net iets noem in hierdie dag, en dit is dat die woord van die Here sê vir ons die volgende. Paulus sê dit in Romeine 8, ek gaan dit net lees. Want as ons so luister na almal se, ek wil amper sê se comments wat hulle op sekere goed gee, dan is dit baie duidelik dat baie mense na die vlees wandel en nie na die gees nie. Ek wil dit net noem wat Paulus in Romeine sê, sodat ons kan verstaan wat van ons verwag word. Want Paulus sê in Romeine 8 vers 1, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus is nie. En hierdie is belangrik, jy moet in Christus wees. En jy kan net deur die bloed van die kruis, in Christus kom. En jy moet in Christus wees, om in die gees ook te kan wandel. Hy sê, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Dit meen hulle wat in Christus is, alleen kan na die gees wandel. En die wat in Christus pas op, dat hulle nie oorgaan om in die vlees te wandel. En dis hierdie skeiding tussen vlees en gees, wat jy nie sommer optel, as jy nie waarlik deur die Heilige Gees geleer en gelei word in die hele waarheid nie. Dis waarom daar so baie verklaring is oor een saak, en comments wat gemaak word op 'n saak uit die woord uit, dat jy kan sien, een klomp is geestelik en die ander klomp vleeslik. So, is baie belangrik om dit te weet. Dan sê in die 5de vers, hy sê, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. En ek wil nou vir u sê, nou, as ons praat van kleredrag, as ons praat van die uiterlike, as ons praat van die mens wees, dis alles vleeslike dinge. Maar, ek moet dit nie, as kind van die Here wat in Christus is, moet ek hierdie goed nie vleeslik bedink nie. Ek moet dit geestelik bedink. Halleluja. En hy sê verder, hy sê, want wat die vlees bedink, is die dood, maar wat die gees bedink, is lewe en vrede. Nou, ek wil net dit sê, my hele uiterlike, my kleredrag, alles,
moet geestelik beding word. Wat die woord daarvan sê. Nie vleeslik nie. Ek meen, om dinge aan te neem, dat, nee, ek is alright so, dit werk nie so nie. Ek wil net vinnig vir u iets sê. Daar was, by die uitstorting van die Heilige Gees, was daar 25 verskillende nasies, elke een met sy eie kultuur. En as jy eintlik gaan kyk wat daar werklik gebeur, dan is daar eintlik 27, en daar was eerder meer na die 30 verskillende nasies. Dit is nou nie so fisies opgeskrywe nie, maar wat hier gebeur is, met al hierdie kulture, nou gaan hulle na hulle onderlinge byeenkoms toe. En die Here, is baie interessant, die Here, Paulus het vir 3,5 jaar heen gegaan, nie om deur 'n mens geleer te word nie, maar hy sê, ek het 'n openbaring van die Here Jesus gehad. En hy sê hierdie woorde, hy sê, ek het nie gekom om mense te behaag nie, want as ek gekom het om mense te behaag, dan is ek nie 'n diensknegt van Christus. En hy kom en hy bring gemeentes op die been. En toe leer hy hulle alles wat die Here Jesus vir hom gesê het, deurdat die Here homself aan hom geopenbaar het. En nou weet ons dat Paulus en Petrus skryf oor die uiterlike. Hy skryf van die gedrag van die vrou en van die man in die gemeente. En as jy dit, nou so wat hier gebeur, die Here, net soos in die Ou Testament, uit die hele volk het die Here die priesterlike werk vir Aaron en sy seuns gegee. En ons moet net onthou, die Here het ons deur sy bloed konings en priesters gemaak. En ons is in die tydperk waar ons as priesters moet optree, die bediening van versoening. En wat interessant is, die Here het aan die priesters in die Ou Testament hulle eie kledingstukke gegee, want anders was as al die volke en nasies, en selfs aan Israel. En in die Nuwe Testament gee Paulus en Petrus, en ons kan terug na die Ou Testament gaan, want in die Ou Testament is voorbeelde daarvan. Maar nie vir my sê, ja, maar dis die wet, nee, dis die wet nie, nee. Dit wat in die wet opgeskrywe is vandag vir ons voorbeelde, hoe ons as 'n priester, wat priesterlik moet optree, die bediening van versoening doen, of jy nou man of vrou is, dit maak nie saak nie. Daar is uit, in die woord uiteengesit, die drag van die vrou en die drag van die man. En dit kan ons nou gaan lees, soos ek sê, by Paulus en by Petrus, en natuurlijk kan jy teruggaan in die Ou Testament, want die Ou Testament is as voorbeelde en as waarskuwings vir ons gegee. So, die wat deel is van die koninklike priesterdom waarvan Petrus praat, lyk anders as al die volke. Dit meen Paulus het vir al hierdie nasies, 27 en meer nasies, riglyne neergelê van hoe hulle in die huis van die Here geklee moet wees. Baie duidelik, en nie net in die huis nie, buitekant ook. Daardie kledingstuk, as die priesters uitgegaan het, die tempel uit, of die tabernakel uit, en hulle tussen die volk geloop, met waar kleed het hulle geloop? Met dieselfde kleed. Dit is baie belangrik om dit te weet. Ek noem hierdie dinge, omdat alles wat dit by die uiterlike van die mens kom, hulle oordeel almal dit in die vlees, en hulle bedink dit in die vlees. En ons kan nie, ons moet in die gees
dink. Ons moet nie vyandskap teen God bedink nie. Hy sê hierdie mooi woorde. In 1 Korintiërs 2 vers 13, daarom spreek ons ook nie met woorde van menslike wysheid leer nie, maar met die wat die Gees leer, sodat ons geestelike dinge met geestelike kan vergelyk. Nou sê hy 1 Korintiërs 3 vers 1, en ek broeders, kon met julle nie spreek soos geestelike mense nie, maar soos vleeslike, soos met klein kindertjies in Christus. Halleluja. Nou, Paulus sê ook 1 Korintiërs 14 vers 7, as iemand meen dat hy 'n profeet of 'n geestelike mens is, moet hy erken dat wat ek aan julle geskryf het, bevele van die Here is. So, moenie met Paulus wil stry sover die man en die vrou se gedrag en kleredrag in die gemeente aangaan nie. Dit het hy van die Here ontvang. Halleluja. Nou, sê die woord van die Here iets moois verder, ek wil dit net lees. Halleluja. Dat ons wat geestelik is, die Here openbaar, hy sê dit ook in die woord, Vader, ek dank U dat U hierdie dinge verberg vir die verstandige mense en aan die kindertjies gee. Waarom? Want die kindertjies, hulle kan geestelike met geestelike vergelyk. Hulle kan die dinge van die Gees vergelyk met die dinge van die Gees. So, wanneer ons as kinders van die Here in enige opsig optree, ons uiterlike, ons innerlike, ons wandel, alles, moet dit met Gees vergelyk word. Want ons is nie meer in die vlees soos wat ons was nie. Baie belangrik. En daarom wil ek die boodskap wat ek vanmôre, ek moes dit eers vir u gee, sodat ons kan verstaan wat die woord van die Here werklik vir ons wil sê. Moenie vleeslik dink nie, want as jy vleeslik dink, bedink jy vyandskap teen God. Baie belangrik, wat die vleeslike bedink die dood. Maar wat die geestelike bedink die lewe. Ek het een paar sondae terug, het ek iets gesê wat vir my baie noodsaaklik is. En ek wil graag die vers lees waar dit geskrywe staan. En kom ons gaan lees in Johannes 19 vers 34. Johannes 19 vers 34. Halleluja. Hy sê die woorde, Johannes 19 vers 34. Hy sê, maar een van die soldate het met 'n spies in sy sy gesteek, en dadelik het daar bloed en water uitgekom. En toe dit gebeur, doordat sê, en hy wat dit gesien het dit getuig, en sy getuienis is waaragtig, en hy weet dat hy die waarheid spreek, sodat julle kan glo. Halleluja. Prys die Here. Baie interessant. Wat het uit die sy van die Here gevloei? Bloed en water. En hierdie man het daarvan getuig. En die Here sê vir hulle, sodat julle, en hy het die waarheid gespreek, sodat julle kan glo. Wat glo? Daar het bloed en water uit die sy van die Here uitgeloop. Halleluja. Dan sê die woord van die gevloei in 1 Johannes, ek wil dit net lees, selfde vers, gaan oor dieselfde onderwerp. Hy sê in 1 Johannes, die 5de hoofstuk, hierdie mooi woorde. En ek wil hê jy moet kyk na wat die woord van die Here sê. Hy sê 1 Johannes 5 vanaf vers 6. Dit is hy wat deur water en bloed gekom het. Nou, is baie interessant dat
uit die sy van die Here het bloed en water gevloei. Nou sê hy, dit is hy wat, dit meen Christus Jesus wat deur die bloed en die water gekom het. Jesus die Christus, nie deur water alleen nie, maar deur die water en die bloed. En dit is die Gees wat getuig, want die Gees is die waarheid. Want daar is 3 wat in die hemel getuig, die Vader, die Woord en die Heilige Gees, en hierdie 3 is 1, en daar is 3 wat getuig op die aarde, die Gees, die water en die bloed. Wil jy maar kyk na dit, Gees, water en bloed. Wat het uit die sy van die Here gevloei? Bloed en water. Nou, met dit in gedagte wil ek gou vir u iets noem uit die woord op. Hy sê dit in die Ou Testament, maar ek wil net iets sê. Die rots wat Moses geslaan het en nie meer gespreek het nie, is 'n skaduwee of 'n teebeeld van die ware rots. En die rots is die Here Jesus Christus, wat sal kom en aan ons as mens strome van lewende water gee. Dit neem die rots in die woestyn, halleluja, is 'n teebeeld van Jesus die rots, waaruit die lewende water sal vloei, wat ons dors geles kan word. Hy sê in Eksodus 17 vers 6, kyk, ek sal daar voor jou by die rots op Horeb staan. Dan moet jy die rots slaan en daar sal water uitkom dat die volk kan drink. En Moses het so gedoen voor die oë van die oudstes van Israel. Hy sê in Psalm, dit ook baie mooi, 78 vers 20, kyk, hy het die rots geslaan en waters het gevloei en spruite gestroom het, sou hy ook brood kan gee aan, of vleis kan verskaf aan sy volk. Baie interessant, dat die rots is geslaan, dat water uit gekom, en hy sê, dit meen hierdie rots, hy sou ook brood kan gee, of vleis kan verskaf aan sy volk. Kan hy dit doen? Ja, want in die Nuwe Testament is Christus die brood van hy is die rots wat geslaan is, die water het uitgevloei, nou hy is ook die brood van die lewe, en hy sê, as julle van my vlees eet, sal julle lewe in julle hê. Dit meen hierdie rots wat geslaan is, water het uitgevloei, hy is die brood van die lewe, en hy gee ook sy vlees om dat ons daarvan kan eet, sodat ons die ewige lewe kan hê. Dis in my so wonderlik die woord van die Here. Dan sê Eksodus 33 vers 21, ook het die Here gesê, kyk, hier is 'n plek by my, vir Moses gesê, waar jy op die rots kan staan. Ek weet, die Here is die rots, in die Psalms kan ons dit gaan lees, wat vir ons te hoog is, sê Dawid. Hy sê, maar uit Dawid praat van hierdie rots, hy sê, dat die Here hom moet uitlig en op die rots laat staan. En hierdie is baie interessant. Dit meen dit wat die Here met Moses gedoen het, hy het hom op die rots laat staan. Want die rots waarop Moses gestaan het, is 'n skaduwee of 'n teebeeld of 'n afbeelding van Jesus die rots waarop ons sal kan staan. Halleluja. En dan gaan hy verder en hy sê hierdie woorde. Eksodus 30 vers 32. En as my heerlikheid verbygaan, sal ek jou in die skeur van die rots stel en jou met my hand oordek totdat ek verbygaan. En die woord sê verder, hy sê, en toe die Here verby Moses beweeg, want in die rots is die hand van die Here het hom toegemaak,
toe het hy die majesteit en die heerlikheid van God van agter gesien. Want niemand kan God sien en bly lewe nie. So wat hier gebeur? Op die rots, in die rots, toegemaak met die hand van die Here, nee. En nou kan ons die heerlikheid sien. Maar hierdie rots is geslaan en dat water uitgekom. Halleluja. En hy gaan verder. Hy sê, en dit kan hierdie water, dit meen hierdie woord, hierdie rots kan ook brood gee en hierdie rots kan ook vleis gee. Dit moet ons altyd onthou, dit is baie belangrik. Nou, gaan hy verder en hy sê hierdie mooi woorde. Numeri 20 vers 10. En Moses en Aaron het die vergadering voor die rots bijeengekom. Dit meen die tweede maal, ek wil amper sê, die tweede rots verwys ook na die Here Jesus, wat die rots is. En hier het iets gebeur. En hy het vir hulle gesê, hoor tog, julle wederstrewiges, moet ons vir julle water uit die rots laat vloei? Die 20ste hoofstuk 11de vers, daarop tel Moses sy hand op en hy slaan die rots 2 maal met sy staf. En daar het baie water uitgekom, sodat die vergadering gedrink het en hulle vee. Halleluja. Prys die Here. Dit meen hy slaan hierdie rots, wat die Here vir hom gesê het, hy moet eintlik praat met hierdie rots. Toe slaan hy die rots, en hier is iets interessant. Die eerste keer het die Here vir hom gesê, slaan die rots, die tweede keer het die Here gesê, praat met die rots. Waarom? Want jy kan met die rots praat, want hierdie rots is die Here Jesus. Maar wat doen hy toe? Toe slaan hy hierdie rots wat die Here Jesus is, 2 maal. En daarom het die Here vir hom gesê, julle het my naam oneer aangedoen, jy en Aaron, en jy sal sekerlik die land Kanaan nie ingaan nie. So, en ons ondervind dit, dat baie mense slaan hierdie rots vandag. Dit meen Jesus Christus. Nou, ek verstaan die Here, waarom het U dit toegelaat? Hy slaan die Here. Ons is presies op dieselfde plek waar die Israeliete was. Hy moes net met die rots gepraat het, en ons kan net met die rots praat. Ons kan nie die rots slaan nie. Halleluja. Want dit is wat die Here vir ons kom doen het. Hy sê in Deuteronomium 8 vers 15, wat jou deur die groot en vreeslike woestyn gelei het, deur giftige slange en skorpioene en dorslande sonder water, wat vir jou water uit 'n klipharde rots laat kom het. Halleluja. Nou sê Deuteronomium 32 vers 4, hy sê, die rots, volkome is sy werk. Dit meen die rots se werke is volkome. Halleluja. Dit is vir my interessant. Hoe kan 'n rots werk? Die Here sê, ek kan uit hierdie klippe 'n brood maak. Halleluja. En wat hier vir my interessant is, die Here maak van ons liggaam 'n tempel. Maar die Here kan nie 'n bruid en 'n vrou maak, en hy noem dit Jerusalem, die stad van die lewende God daar bo in die hemel nie. Ek wil net vandag vir u sê, die Israeliete het nie geweet wie hierdie rots is nie. Want hulle het geglo, hulle aanbid net een God. Halleluja. En toe kom die Seun van God in werking. En hy is die rots. Halleluja. En hy sê verder, Deuteronomium 32 vers 13, hy het hom laat ry op die hoogtes van die aarde, en hy het die opbrengs van sy veld geëet, en hy
het hom heuning uit die rots laat suig, en olie uit die klip harde rots. Halleluja. Dit meen, bring het by mekaar. Dis water, dis brood, dis vleis. Halleluja. En hier kom hy met nog twee dinge, wat hy so mooi sê. Heuning en olie. En al hierdie dinge het uit die rots gevloei, Jesus Christus, nadat hy geskeur is op die kruis, op die heuwel van Golgotha. Daar het hy geskeur, en wat die heel eerste uitgekom het, was water, bloed en water. Halleluja. Is interessant, dat hierdie rots het bloed ook in. Glory to God. En nou wil ek net verder gaan. Hy sê 1 Samuel 2 vers 2, dit is Samuel wat het sê, niemand is heilig soos die Here nie. Ja, daar is niemand buiten u, en daar is geen rots soos onze God nie. Halleluja. Samuel 22 vers 2. En hy het gesê, die Here is my rots en my bergvesting en my redder. Die derde vers. God is my rots by wie ek skuil. Wie 'n rots buiten onze God. Halleluja. So, dit meen die rots gee vir ons die olie, dis die liefde. Hy gee vir ons water, bloed, prys die Here, heuning, al hierdie wonderlike. Die rots. Ek kan verder gaan, hy sê, Psalm sê hy 19 vers 14, net een gedeelte, o Here, my rots en my verlosser. David sê, hy verhef my op 'n rots. Wie is die rots? En so kan ek hier, daar so baie wat sê, dat die Here is my rots, en die Here is my vesting, die Here is my verlosser, die Here is my redder, hierdie rots is my alles. Maar is iets interessant, hy sê, Psalm 40 vers 2, en hy het my uit die kuil van vernietiging, uit die modderige slyk opgetrek, en my voete op 'n rots gestel. Hy het my gange vasgemaak. Nou kom Psalm 71 vers 3, wees vir my 'n rots om in te woon, om gedurig in te gaan. Halleluja. Ons het gesing, by hom skuil my siel in die skeur van die rots. Dis 'n woonplek van beskutting waar ek kan skuil, maar ek moet gedurig ook daarin gaan. Prys die Here. Dan sê hy natuurlik in Spreuke iets baie mooi. Dit was vir my mooi gewees. Hy sê die 30ste hoofstuk, die 26ste vers. Hy sê die klipdassies is nie magtige volk nie. En tog maak hulle huis in die rots. Is dit nie 'n wonderlike voorbeeld nie? Waar moet ons huis maak? In die rots. Laat U wat die rots is, my tuiste, my huis wees, my skuilplek, my alles. Prys die Here. En hy gaan verder. Natuurlik is Christus ook die klip en die rots waar teen die mense sal stry, sal vasloop en hulle sal oor die rots struikel. En dis hierdie dinge is alles so wonderlik. En dan is daar natuurlik 'n versie Jesaja 51 vers 1. Luister na my julle wat die geregtigheid najag, wat die Here soek, aanskou die rots waaruit julle gekap is en die holte van die put waaruit julle gegrawe is. So, halleluja, uit waar die rots is ons gekap? Petrus, hoor mooi, die Here sê vir Petrus,
Toe hy sê, wie sê die mense is ek? Toe sê Petrus, U is die seun, U is die Christus, die seun van die lewende God. En die Here Jesus sê, halleluja, vlees en bloed het dit in jou geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemel is. En hy sê, Petrus, op hierdie rots sal ek my gemeente bou. Op waar die rots? Petrus, aanskou my, ek is die rots. Aanskou die rots waaruit jy gekap is. Maar die mense bedink al hierdie dinge vleeslik. Nou, ja, Petrus is klein rots. Waarom is hy klein rots? Want hy is uit die rots Jesus gekap. As ons hierdie dinge vleeslik bedink, sal ons in die verwarring kom. Op hierdie rots, dit neem, hier, ek en u wat uit die rots gekap is, ons is 'n rots waarop die Here die gemeente bou. Hoe? Deur openbaringe wat ons gegee is, aan ons gegee word. Ons is nie die rots nie, ons is uitgekap uit die rots. Halleluja. En dit is vir my 'n baie mooi en wonderlike. Hy sê dat ook in Daniël, dat hierdie beeld is van die voete af, het die klip omgetref, en die klip het hierdie beeld van Daniël fyn gemaak. En hy sê ook dat hierdie klip is 'n rots. Hy het groot geword. Hy sê, het 'n groot rots geword. Die klip het 'n groot rots geword, waar die hele aarde geval het. Dis die Here Jesus. Hy was 'n klip. En in die hele proses toe word hy 'n rots, en dit vul die hele aarde. Halleluja. Kan nie daarop ingaan nie, maar dit is, ek wil dit net vir u genoem het. Dat Moses, ek meen, as gevolg van die volk se memorering en ongeloof, het dit veroorsaak dat Moses die rots geslaan het, en albei, Moses en Aaron, het straf eintlik gekry, maar Moses in dit was, dat hy nie in die land Kanaan sou ingaan nie. En nou wil ek dit net by mekaar bring in die Nuwe Testament. Dit wat ons gelees het, en daar het bloed en water uitgekom. En hier is die antwoord van alles. Hy sê Matteus 19 vers 28. Jesus sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, dat julle wat my gevolg het, in die wedergeboorte, wanneer die Seun van die mens op sy heerlike troon gaan sit, julle ook op 12 trone sal sit, en die 12 stamme van Israel sal oordeel. En hierdie is 'n baie interessante ding. En dit is dat in die wedergeboorte gevolg. Hoe volg ek die Here in die wedergeboorte? Halleluja. Halleluja. Dis goddelik. Maar jy kan dit net geestelik bedink. Ons sodat jy die geestelike met die geestelike, en hy sê op een plek, kan vergelyk, en hy sê op een plek, hy sê dat die vleeslike verstaan die dinge van die gees nie, maar die geestelike verstaan alles. En kyk na jouself in hierdie oomblikke, gaan jy die geestelike met die geestelike vergelyk, en gaan jy as geestelike al die dinge verstaan, sover die dinge van die gees aangaan. Hy sê, in die wedergeboorte, jy het my gevolg in die wedergeboorte. Nou, hoe het hulle die Here gevolg in die wedergeboorte? Halleluja. Net gou teruggaan dan na 1 Johannes, want ek moet dit lees, sodat u dit baie duidelik kan verstaan. Hy sê, in die wedergeboorte, dit is hy wat deur water en bloed gekom het. Jesus Christus, nie deur water alleen nie, maar deur water en bloed. En dit is die Gees wat getuig, want die Gees is die waarheid. En daar is 3 wat getuig op die aarde, die Gees, die water en die bloed. Hier is 'n interessante ding. Die Heilige Gees is gestuur. Hy getuig op aarde.
Die water en die bloed het uit die sy van die Here gevloei en dit getuig op aarde. En dit is die waarheid, en die Here sê vir sy disippels, en dit is die waarheid, water en bloed. En hulle het geglo, die disippels. Water en bloed, en hierdie is interessant. Hierdie water het niks met die doopwater te doen nie. Dis die water van die Gees, dis die Heilige Gees, en dis die bloed van Jesus. Dit is die wedergeboorte waarin ons die Here moet volg. Halleluja. Niks met die doop te doen nie. Die doop, soos die kerk dit sê, is 'n stap van gehoorsaamheid, maar die Bybel sê, as ek my laat doop, dan vervul ek alle geregtigheid. Maar die wedergeboorte kan net deur Gees, water en bloed plaasvind. En die water en die bloed het uit Christus gevloei en die Heilige Gees waarmee Jesus gedoop is, het nie uit Christus gegaan nie, maar deur Christus word ons gedoop met die Heilige Gees. So dis alles, al drie hierdie dinge is geestelik, niks met die vleeslike water te doen nie. Dis geestelik. Dit meen jy moet deur die Gees, deur die bloed, deur die water kom. Halleluja. En ons sien dit baie duidelik. Dis waarom hy in die Ou Testament alreeds van hierdie rots gepraat het. En hy sê verder, Titus 3 vers 5, nie op grond van die werke van geregtigheid wat ons gedoen het nie, maar na sy barmhartigheid het hy ons gered deur die bad van die wedergeboorte. Wat is die bad van die wedergeboorte? Is baie interessant. Heel eerste, jy moet die woord van God glo. Want die woord is soos 'n waterbad. Nee. Maar die bad van die wedergeboorte het bloed in, hy het water in, en hy het Gees. Halleluja. Want die water spreek outomaties van die Heilige Gees waters. En dit is wat die wedergeboorte is. Die bad van die wedergeboorte. Hy sê in 1 Petrus 1 vers 3, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy grote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het, tot 'n lewende hoop, deur die opstanding van Christus uit die dode. Dit meen, uit barmhartigheid is ons die wedergeboorte geskenk. Halleluja. God het dit aan ons geskenk. Dit meen, Gees, water, bloed. 1 Petrus 1 vers 23, want julle is weergebore, nie uit verganklike saad nie, maar onvergank deur die lewende woord van God, wat tot in ewigheid bly. Dit is baie interessant. Ons word weergebore uit onverganklike saad. So, die water wat ons gebruik om gedoop te word, kan nie hierin kom nie. Want, dit is baie duidelik, die saad word weergebore. Hierdie saad, ons word deur hierdie saad, word ons, hy sê, onverganklike saad, uncorruptible seed. Nee. Is water, bloed, Gees. Halleluja. Dan gaan hy verder. Here Jesus sê, Johannes 3 vers 3, Jesus antwoord te sê, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. En die Here sê in die 5de vers, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en die Gees nie, kan hy die koninkryk van die hemel nie ingaan nie. Halleluja. Johannes 3 vers 6, want wat uit die vlees gebore is vlees, en wat uit die Gees gebore is Gees. Is Gees. Halleluja. En wat hier vir my wonderlik is, dis nie vlees nie, dit het niks met die vlees te doen, en die doop
van Johannes is vleeslik geweest. En ons doop na ons gered is, gewas is deur die bloed en in Christus is. Dis alles vleeslik, maar dit hou 'n redding ook in. Hoor wat sê die woord verder. Halleluja. Nou sê die Here Jesus vir Nicodemus, 7de vers, moenie jou verwonder dat ek vir jou gesê het, julle moet weergebore word nie. Want die wind waai waar hy wil. Hy sê so is elkeen wat uit die Gees gebore is. Nou die geboorte uit die Gees gaan gepaard met 2 dinge. En dit is water, bloed en natuurlik die Gees wat saam getuig. Dit meen, wat hy hierbo vir ons sê, julle moet weergebore word, water en Gees. Want die bloed word nie hier genoem nie. Waarom? Omdat die bloed outomaties deel is van die wedergeboorte. Want daar kan nie 'n wedergeboorte wees as daar nie bloed gevloei het nie. Toe die bloed vloei, nou dat ek deur die bloed gekom het, nou kan ek deur water en Gees weergebore word. Halleluja. En wat vir my interessant is in alles, daar is een lied in die evangelieliedere boek, wat vandat ek praat van jare terug, ek was in Pinksteroord AGS gemeente gewees, Pastoor Jones was daar gewees, en daar is baie mense wat ek tot vandag toe ken, en wat ek weet hulle lewe nog, en daar was een lied, wat in daardie gemeente gesing was, wat een van die liedere is wat absoluut vir my die wedergeboorte beskryf. In Engels sê dit mooi, ek gaan nie in Afrikaans dit noem nie, want in Afrikaans sê hy nie alles nie. Engelse weergawe van hierdie lied is Rock of Ages, cleft for me. Let me hide myself in thee. Wat sê hierdie lied? Waar moet ek wees? Ek moet myself in Christus versteek. Hier is die mooi ding. Let the water and the blood from thy wounded side which flowed. En hierdie, halleluja, het uitgestaan in my hele lewe sover dit hierdie lied, net hierdie een reël. Be of sin the double cure. Wat is hierdie dubbele keer? Water en bloed, halleluja. Save me, Lord, and make me pure. Halleluja. Prys die naam van die Here. Dit meen, die bloed en die water wat uit die sy van Christus gevloei het, is 'n dubbele keur. En die Heilige Gees getuig saam daarmee. O Rabboni, halleluja. Prys die naam van die Here. Dis waarom ek sê, dat die doopwater het niks met die wedergeboorte te doen nie. Die wedergeboorte vind deur en in Christus plaas. Wanneer ek saam met Christus gekruisig word, saam met hom sterwe, kan ek nou deur die bloed van die kruis, die water en die bloed, is nou vir my 'n dubbele keer, want nou word ek weergebore, uit wat? Uit bloed, water en Gees. Weet jy wat die wonder van die saak is? Dat die Heilige Gees verseël die wedergeboorte in my lewe. Halleluja. Dit meen, die Heilige Gees getuig daarvan, dat ek nou waarlik weergebore is.
Prys die Here, as jy net vir een oomblik jou oë kan toemaak en sê, Here, soos wat hierdie lied sê, be of sin, the double cure, naamlik die water en die bloed. Here, laat die water en die bloed vir my 'n dubbele kuur sal wees. Om wat te doen? Om my, soos hy sê, puur te maak, skoon te maak, heilig te maak, absoluut geheilig. Halleluja. As jy 'n geestelike mens is, sal jy geestelike met geestelike dinge vergelyk. En jy wat 'n geestelike mens is, sal alles verstaan. As jy vanoggend se boodskap nie verstaan nie, dan is daar net een probleem in jou lewe. Jy het nog nie 'n geestelike mens in Christus geword nie. Jy wandel nog na die vlees. Jy bedink na die vlees. Jy bedink die dood. Jy bedink die vleeslike dinge en jy bedink vyandskap teen God. En met al hierdie vleeslike verkondiging oor die wedergeboorte, het die kerk hulle op 'n plek gebring waar hulle in vyandskap teen God staan, omdat hulle die vleeslike denke en die vleeslike wyse en die wysheid en die vleeslike uitlegte van die skrifte aan die mense verkondig, en almal moet dit glo, want die pastoor self of die dominee self het nog nooit geestelik geword. Vasgevange in Bybelskole. Soos ek gehoor het, vrou wat skrywe, haar kennis doen sy op in boeke wat sy lees. Maar dit wat sy verkondig, dit ontvang sy deur die Heilige Gees, wat haar kan leer en lei in die hele waarheid. Dit meen sy wil die vleeslike en die geestelike by mekaar bring, en sy wil dit verkondig. En dis ons probleem. Hoeveel predikers, Saterdagnagte, dan gaan hulle op Google of op Facebook, of wat is dit, YouTube of wat ook al, dan luister hulle boodskappe, en dan vat hulle daaruit boodskappe. Hy's besig om vleeslik te bedink, en dit is vyandskap teen God, en dit bring die dood. Dis waarom die Pinksterkerk so dood is. Halleluja. Dis waarom die kerkwêreld nie oor die bloed wil praat, hulle praat oor die wedergeboorte. Want die wedergeboorte is, jy bekeer jou, en jy laat jy doop, en nou gaan jy gered word. Terwyl die wedergeboorte niks sê met my aardse doop nie. Maar omdat die vleeslike verkondig word, het die mense vleeslik begin dink. En dit bring die dood voor. Kan nie anders te nie. As u wil hê dat die Heilige Gees uitgestort moet word soos op Pinksterdag, word geestelik. En die kan alleen geestelik word deur die wedergeboorte, want die Heilige Gees, hy wat weergebore word, hy wil dit so noem, bloed, water en gees. Halleluja. Daardie persoon kan geestelik wees. Maar as jy selfs gedoop word met die Heilige Gees en jy het 'n pastoor wat vleeslike, ek onthou as kind, daar in Pinksteroord gemeente, pastore opgestaan en gesê, hulle het nie tyd gehad om af te sonder nie, hulle het sommer daar 'n preek van die kapstok afgehaal. Nou bring hy dit vir die gemeente. Hy
besef nie dat dit wat hy spreek nou die dood nie, wat hy bedink vleeslik. En dis vyandskap teen God. Dis waarom die woord van die Here sê, op een plek, hy praat oor die Heilige Gees, hy sê, God het vir ons in 'n vyand verander. Weet jy waarom? Omdat ons die vyandskap verwek het. Omdat ons vleeslik dink. Vleeslik preek. Vreeslik die woord van God wil uitleef. Alles vleeslik. Sal God nie in 'n vyand verander nie. Ons het dit self daar gebring. En ek wil hiermee afsluit en sê, ons sing daar die ou koortjie. There's honey in the rock, my brother, hallelujah. There's honey in the rock for you. En dit is in die rots. Ek wil afsluit met hierdie vers weer, van hierdie lied. Rock of ages cleft for me. Let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy wounded side which flow be of sin the double cure. Save me, Lord, and make me pure. Is dit jou gebed? Vader, ons wil baie dankie sê. Dat U sien die rots is. Alreeds in die woestyn, alreeds met Moses, op die rots gestaan het, en het hom in die skeur van die rots, en aangedui, dat hierdie rots geskeur sal. O Rabboni. En o Here, toe hulle die spies in U sy steek, kom daar 'n opening in die rots, en water en bloed vloei uit. O halleluja. Dankie vir hierdie dubbele keer. Dankie, want dit werk saam met die wedergeboorte, deur die Gees. O halleluja. Gee genade, Here, dat ons met ons geestesoë, verligte oë van die verstand kan insien. In U, wat die rots is wat geskeur is. En dat U ons toevlug sal word. Uit die vleeslike, in die geestelike. Sodat ons geestelik kan dink en verstaan. Halleluja. En kennis kan opdoen oor die Here ons God. Laat hierdie dubbele keer opnuut in elke een van ons lewens gewerk. In die naam van Jesus. En ons prys U vir U onfeilbare woord. Amen en amen.